Ons lees die oordeenking vir 24 Mei uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif vanoggend is die son in sy baan. Ons teksvers kom uit Psalm 19 vers 3 tot 5. Die een dag gee die berig deur aan die ander en die een nag deel die kennis aan die volgende mee. Sonder spraak en sonder woorde, onhoorbaar is hulle stem. Tog gaan daarvan 'n boodskap uit oor die hele wêreld en hulle taal bereik die uithoeke van die aarde. Psalm 19 is een van die skepingspsalms. Omdat die skrywer nie die woordeskat het waarmee hy God se wese kan vasvat nie, roep hy deur sy digterlike beskrywings en metafore duidelike beelde op wat ons kan verstaan en visualiseer. Die son word as sigbare verteenwoordiger van God geskets, wat die aarde van die een kant tot die ander kant met sy gloed verlig en verwarm. In vers 5 tot 7 skryf die digter: Vir die son is daar in die hemel 'n tent opgeslaan. As hy stralend begin om sy baan te volg, is hy soos 'n bruidegom wat uit sy slaapkamer kom. Aan die een kant van die hemel kom hy op en aan die ander kant gaan hy onder. En niks ontkom aan sy gloed nie. 'n Onbekende Bybelkommentator vergelyk die son in sy baan met 'n krygsman wat sy ere rondhardloop. Ons wat lees, kan dit duidelik in ons gedagtes sien. God, die bruidegom wat uit sy slaapkamer kom, of die krygsman wat sy ere rondte om die baan hardloop na die oorwinning. God is glansend soos die son, oorwinnend, roemryk en sigbaar. Here, my God, dankie dat U altyd daar is. U is ons bron van lewe. Deur U kan ons lewe. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.